Verbeel jou, jy gaan vir 3 jaar op avontuur saam met Jesus. Jou beste vriend. Jy reis na verskillende plekke. Jy leer verskillende type mense ken. Jy sien goed wat jy nie gedink het moontlik is nie. Vreemde goed soms, maar wonderlike goed meestal. En die beste van alles is dat jou klankbord Jesus is. Hy is jou mentor en jou vriend, jou veilige ruimte. Wanneer jy praat, dan is dit sommer net maklik en natuurlik. En dan ewe skielik, dit voel vir jou asof dit uit die blou te gebeur. Begin dinge skeefloop. Mense wat eers fanaties was oor hom, draai teen hom. Binne 'n paar dae word hy veroordeel en doodgemaak. 'n Emosionele rollercoaster wat amper in 'n katastrofiese tragedie eindig, maar nog 'n wonderwerk. Dalk die grootste een ooit. Hy staan op en hy lewe na sy definitiewe aklige dood. Jy begin weer droom oor nog avonture saam met Jesus. En hoe jy vir almal gaan sê, kyk, dis toe nie die einde nie. Julle het ons nie ondergekry nie. Daar's 'n tydjie wat dit voel soos hemel op aarde. Maar toe sê Jesus, hy moet gaan. Waarheen? Hoekom? Wat nou? Dis asof alles stil word en jy alleen in 'n groot donker kamer staan. Hoe kan jy alleen die wêreld aanpak? Dit voel so onregverdig, oorweldigend. Maar dan lig. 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 Lig wat stukkie deur die donker sny. Ek stuur vir jou 'n helper. Die Heilige Gees. God as Heilige Gees. Jy kyk hoe Jesus op voor hemel toe. Hy is regtig nie net mens gewees nie. Hy verdwyn in die wolke, maar jy voel hom steeds by jou. Die avontuur lyk nou anders. Maar jy's nie sonder 'n reisgenoot. Nie sonder 'n travelling partner nie. Jy voel 'n nuwe energie soos 'n golf oor jou spoel wanneer ons werk om te doen en 'n lewe om te leef. 'n Lewe vol avonture en betekenis. 'n Lewe vol nuwe plekke sien, nuwe mense ontmoet. Dit en dinge sien en beleef wat jy nie gedink het moontlik is nie. Die lewe. Die lewe van 'n volgeling van Jesus. 'n Vriendskap, 'n missie en 'n toekoms. 'n Toekoms en 'n toekoms.